ek my gees, was dit is volbring. En dis dieselfde woord wat Paulus hier gebruik. Dit is klaar. Die werk is voltooi. Dankie. En daarom gaan ons Filippense lees. Omdat Filippense dit het oor God se werk in ons lewens. Maar Filippense het dit ook oor die Christusfiguur wat jou leer om uiteindelik nadat al jou wyn opgeraak het of suur geword het om 'n heildronk te drink op die lewe self, op God, op die Here. Jy word daartoe genooi deur hierdie brief. En dit is waarmee ons vandag besig is. En ons is so bly vir julle wat vandag gekom het om hierdie blydskap met ons te deel. Want met 'n lied, met 'n woord van lof, daar dra ons die blydskap soos nêrens anders nie. Mag die Here ons almal seën daarmee. Here, ons dankie vir hierdie geleentheid wat ons so saam gehad het. Ons dankie vir hierdie jong mense wat ons kom bedien het met lied en liedere en u lof kom besing het saam met ons. Ons dankie vir die Christusfiguur wat so verskil maak aan ons ganse bestaan. En nou vra ons dat iets van die vreugde van Jesus deel sal word van ons almal se bestaan, ook as ons hier uitgang vanmôre. Amen. Ons gaan die Here nou eer met ons liefdegawes. Net voordat die koor voordat die orgel begin speel, gaan ons gemeentebestuurder Johan net 'n kort woordjie van dank uitspreek, want ek is bang na die tyd gaan die koor nog sing. En as ons uitgang gaan die koor 'n lied sing en julle kan staan daarvoor as julle wil. Die wat moet gaan kan gaan. Maar voor dit gaan Johan net dankie sê. Vriende, dis met blydskap en dankbaarheid dat ek vanoggend hier kan staan om vir die Linden Jeugkoor te sê baie dankie dat julle ons vergas het met 'n uitmuntende optrede. Dink jy saam met my saamstem dat dit regtig wêreldklas is? As 'n klein blyk van dankbaarheid wil ek vir Duncan en Gert iets eie aan Strooidak oorhandig. Ons is die enigste gemeente wat 'n wingerd het en ons maak ook ons eie wyn. So ek wil graag vir hulle elkeen 2 bottels Cabernet Sauvignon 2014 oorhandig. Dit is 'n enkel wingerd wyn en is regtig van hoë kwaliteit en ek glo as hulle hierdie wyn drink sal hulle ook dink aan die Strooidak. En wat dit nog meer interessant maak, en ek wil nou nie my ouderdom weggee nie, maar 36 jaar gelede in 1981 was ek in Linden Hoërskool. So ek kan vir julle sê dat julle maak 'n oud Linden nie baie trots. Baie dankie. Susan, jy het tyd vir nog 'n paar note asseblief. Soos wat ons ons gawes aan u wy, wy ons onsself aan u, o Heer, want u is die bron van ons vreugde, die lig van ons geloof. Amen.
Kom ons staan, dan sing ons dit, Jesus, bron van al my vreugde. Die seën wat ek uitspreek kom uit Filippense. Paulus het vir die gemeente gesê, en ek sê dit nou vanmôre vir julle, die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus.
ons vir julle 'n ligte liedjie sing. Van ook eers. As die skaapbout gebrand is, is dit nie my skuld nie. Ons sing vir julle Afrikaanse werk.